Die afgelopen plaatselijke regeringsverkiezing is gehou in 'n tyd waar die land groot onzekerheid beleef. Hierdie onzekerheid word weerspeel deur die uitermate gelae stemdeelname, waar minder as 1/3 van alle stemgeregtiges hul kruisies gaan trek het. Dit is in alle opsigte 'n motie van wantroue in die land se plaaslike regerings. Dit sal egter kortsigtig wees om hierdie wantroue slegs binne 'n politieke konteks te vertolk. Die kernrol van plaaslike regering is om omgewing te skep vir volhoubare ekonomiese ontwikkeling. Maar hoe bedryf jy 'n besigheid sonder water en elektrisiteit? Kan ons munisipaliteite vertrou om 'n omgewing te skep vir ekonomiese ontwikkeling? Wel, geen politieke party, geen plaaslike regering en geen burgemeester sal ooit 'n gunstige klimaat vir ekonomiese groei kan skep sonder die private sektor se inkoop en aktiewe deelname nie. Die sakegemeenskap het 'n kritieke rol om te vervul. Hulle moet deel vorm van plaaslike regering. Maar die sakegemeenskap moet nie net vergaderings bywoon nie. Ons moet kom met praktiese oplossings vir basiese dienslewering. Die private sektor het die hulpbronne en vaardighede wat nodig is om die land se ekonomie te herstel. Maar dan moet die sakegemeenskap betrokke raak in plaaslike regerings. NIAS het gevolglik besluit om ons netwerk van meer as 36.000 sakeondernemings en die breër sakegemeenskap te bemagtig met 'n kort handleiding wat gebruik kan word om deel te neem aan munisipale beplannings- en begrotingsprosesse. Die handleiding omskryf die geïntegreerde ontwikkelingsplan, oftewel IDP van 'n munisipaliteit, die voorgeskrewe inhoud van 'n IDP, hoe die sakegemeenskap waarde tot die IDP-proses kan toevoeg en hoe die plaaslike regering vir die IDP-beplanning en begrotingsprosesse verantwoordelik gehou kan word. Raak vandag nog betrokke in jou munisipaliteit.